vanoggend saam met ons in die erediens, 'n geleentheid wat ons 'n spesiale dag het in 'n jaar waarin ons die naam van die Here kan verheerlik omdat hy ons saligmaker geword het. Dis daarom vir ons 'n groot voorreg dat ons hierdie dag die vryheid het om dit te gedenk en dan ook die geleentheid het wat ons het om hier saam te kan kom, sodat ons dan die naam van die Here kan verheerlik deur ons teenwoordigheid ook hier, dat ons vir die Here saam kan sê dankie Here vir wat u vir ons kom doen het, en dankie ook Here vir u instaatstelling vir dit wat u nog in ons lewens wil doen. So mag ons almal saam terwyl ons hier is, die Here die eer gee van ons lewens en mag ons dan so al die lof net aan die Here gee omdat hy ons verlosser en ons saligmaker is. Daar's nou nie al die gewone afkondigings vanoggend nie, want dit is nie 'n gewone Sondag erediens nie. Daar is nou enkele persone wat siek geword het intussen. So ons gaan nie nou al die name noem nie, maar ons dink in besonder aan elke ene wat siek is, dat die Here dan so sal deurdra, dat die Here sal aanraak en dat die Here ook dan so spoedig sal genees en dat sy krag dan so voluit in die liggame die genesing sal bewerk. So ons bid saam daarvoor. Maar ons moet daarom ten minste ook net sê die een maatjie wat verjaar op hierdie dag, baie geluk Hilda. Ek weet jou kinders is baie opgewonde oor jou verjaarsdag altyd. So baie geluk met jou verjaarsdag ook vandag. Ons is bly saam met jou. So Hilda nooi almal. Ons kan nie by die kerke saamkom nie, maar Hilda nooi almal. Ons sal nou net 'n adres stuur. Daar's heerlike koek en lekker verversings by die huis. Hilda, ons het nog nie kos uitgehaal vir nou nie. So ons sal kom kuier. Baie geluk, hoor. Ek gaan vra dat die man saam met my gaan staan en dan gaan ons saam net 'n gebed doen. Kom ons staan as man saam. Here, in hierdie oggend is dit met groot dankbaarheid in ons harte dat ons hier saam kan wees. Nie net 'n gewone geleentheid nie, nie net nog 'n Sondag nie. Here, maar 'n spesiale dag. 'N enkele dag in 'n jaar. Here, waar U vir ons kom sterf het. Here, ons het in die week wat nou verby is, het ons baie gedink aan die gebeure in U lewe, wat U deurgemaak het. En Here, dit was vir U 'n offer gewees wat U vir ons gebring het. 'N Prys, Here, wat U vir ons in ons plek betaal het. En daarom, Here, is ons met dankbaarheid in ons harte vervul dat ons die voorreg het om hier saam te kan wees, dat ons kan deel. Here, al was ons nie eers daar nie. Here, al is ons in ons onkunde deel daaraan. Here, dankie dat U dit vir ons gedoen het. Dat U aan ons gedink het. En Here, dat ons dan so hier saam kan wees, dat ons U naam kan loof en prys. En daarom, Here, in hierdie oggend terwyl ons hier saam is, Here gee, dat ons elkeen sal bewus wees van U teenwoordigheid. Dat ons dan so spreekwoordelik die hand sal uitsteek en U kleed sal aanraak. En Here, dat U ons sal vervul met die krag wat U beloof en dat ons U naam sal verheerlik. Here, ons het U nodig, nie net vir ons daaglikse lewe, nie net vir die uitdagings wat ons beleef nie, maar Here, ons het U nodig, ons Here, wag op U instaatstelling, op U krag wat U beloof, so dat ons elke dag 'n verskil kan maak, en daarom Here, ons is afhanklik van U, en Here, ons wil dan so graag, Here, doen wat U van ons vra, help ons Here, en gee dan so, dat ons U naam sal verheerlik in alles wat ons doen. Here, ons slaan ons oop na die berge, want waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van U alleen, Here, wat hemel en aarde gemaak het. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Baie dankie, vriende. Ek wil u nooi om saam met die woord van die Here te blaai of om op die bord te volg. Ons gaan saam lees vanuit Lukas hoofstuk 23. Laat ek net 'n bril kry. Ek het nou weer probeer lees sonder 'n bril. Gelukkig was dit 'n meer bekende gedeelte. So, ek het min of meer geweet wat daar staan. Maar voordat ek foute maak, kom ons sit net die ekstra oë op en dan help ons dat dit ons kan reg lees. Hulle sê mos, ek moet reg lees sodat jy kan reg verstaan. So ek hoop nou ek gaan reg lees. En dan moet julle nou net reg verstaan ook. Lukas hoofstuk 23 vanaf vers 33. Dis die kruisingsverhaal wat Lukas dan vir ons opgeteken het. En toe hulle op die plek kom wat hoofskedel genoem word, het hulle hom daar gekruisig. En die kwaadoeners, een aan die regter en een aan die linkerkant. En Jesus sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En hulle het sy klere verdeel en die lot daaroor gewerp.
En die volk het dit staan en aanskou. En die owerste het saam met hulle ook geskimp en gesê, ander het hy verlos, laat hy homself verlos, as hy die Christus, die uitverkorene van God is. En die soldate het hom ook bespot en gekom, en vir hom asyn gebring en gesê, as hy die koning van die jode is, verlos u self. En daar was ook 'n opskrif bokant hom geskrywe, in Griekse en Romeinse en Hebreeuwse letters, hy is die koning van die jode. En een van die kwaaddoeners wat opgehang is, het hom gesmaad en gesê, as u die Christus is, verlos u self en ons. Maar die ander een antwoord en bestraf hom en sê, vrees jy God ook God nie, terwyl jy in dieselfde oordeel is. Ons toch regverdiglik, want ons ontvang die verdiende loon vir ons dade, maar hy het niks verkeerds gedoen nie. En hy sê vir Jesus, dink aan my Here, wanneer u in die koninkryk kom. En Jesus antwoord hom, voorwaar ek sê vir jou, vandag sê jy saam met my in die paradys wees, en dit was omtrent die 6de uur, en daar het duisternis oor die hele aarde gekom, tot die 9de uur toe, en die son is verduister, en die voorhangsel van die tempel het middeldeur geskeur, en Jesus het met 'n groot stem uitgeroep en gesê, Vader, in u hande gee ek my gees oor, en toe hy dit gesê het, blaas hy die laaste asem uit, en toe die hoofman oor 100 sien, wat daar gebeur, het hy God verheerlik en gesê, waarlik hierdie man was regverdig, en die hele skare wat vir hierdie skouspel met mekaar was, het op hulle borste geslaan, toe hulle sien wat gebeur het, en hulle het teruggegaan, en al sy bekendes het ver weggestaan, ook die vroue wat hom van Galilea gevolg het, het hierdie dinge gesien, ons lees nie tot daar hierdie verhaal saam. Nou vriende, as tekst van oordenking uit hierdie gedeelte, fokus ons juist op die 33ste vers, die eerste vers wat ons saam gelees het, en toe hulle op die plek kom wat hoofskeel genoem word, het hulle hom daar gekruisig. Ons thema, die plek wat hoofskeel genoem word, soos wat het daar in die skrif staan. Nou die King James gebruik die woord Calvary, in die Griekse vorm wat het ook dan is. En dan die Hebreeuwse vorm is Golgotha, alles bekende woorde vir ons. Maar die Afrikaanse vertaling is vir my so 'n mooi illustrasie van wat hierdie plek se betekenis eintlik is. Die Afrikaanse vertaling sê hoofskedel. Nou met ander woorde, dit is vir my 'n verdere toestand van wat die Romeinse regering wou bereik het met die boodskap, met die lewe van Jesus Christus. Dit was nie net vir hulle genoeg gewees om 'n persoon in Jesus Christus se hoedanigheid net dood te maak nie. Maar hulle wil 'n verdere toestand, wil ek nou amper beskryf as Lazarus se dood wat die Here opgewek het uit die graf uit. Hulle wil 'n verdere, 'n erger toestand in Jesus Christus bereik het. Met ander woorde, hulle wil gehad het, daar moet geen vlees, geen erkenning meer in wees nie, daar moet geen eers 'n verteenwoordiging van die Here se boodskap meer wees nie. Dis hoekom hierdie plek hoofskedel is, sodat hierdie erge toestand kon bereik met diegene wat dan so sonde gepleeg het soos die twee skuldenaars wat die weerskande van Jesus was, maar ook die Here self. En in besonder die Here, wou hulle dan so net wegvee uit die geskiedenis uit, wou hulle gesorg het dat sy boodskap nooit weer eens oorvertel word nie. Nou vriende, hierdie hoofskedelplek is vir ons 'n simboliek in ons lewens, van dit wat daar afgespeel het, maar ook dit wat die Here in ons lewens wil kom bereik. Hierdie geleentheid wat ons vanoggend vier, is 'n herdenking van 'n begrafnis, van 'n dode. So met ander woorde, dit is veronderstel om 'n hartseer dag te wees. Want 'n geliefde, iemand wat meer liefde vir ons gegee het as enigiemand anderste, selfs ons naaste, ons mans of ons vrouens of ons kinders, die Here het vir ons meer liefde as dit gegee, beteken vir ons meer in ons lewe. Het meer vir ons gedoen as wat die liefste persoon ooit vir ons lewe kan of wil doen. Nou in hierdie verhaal kom gee die Here sy lewe vir ons. En ek sê ons het veronderstel om hartseer te wees daaroor. Maar is met blydskap in ons harte as ons die konsep van die hoofskeelplek verstaan, van dit wat het in ons lewens wil kom bereik. U sien, daar is 'n prys wat betaal moet word vir ons sondes. Die Here het gewilliglik vir ons kom doen, hy het vir ons kom sterf in ons plek.
het hy vir ons die prys kom betaal, en daarom is dit dan nou vir ons, 'n vreugde in ons harte, dat ons deur die dood van die Here kan lewe, dat hy dit vir ons moontlik gemaak het. So hierdie boodskap is net 'n herinnering van dit wat die Here vir ons kom doen het, hoekom die Here dit vir ons kom doen het. Maar dan is dit 'n motivering vir ons lewens vorentoe, dat ek en jy ook 'n verskil sal gemaak, dat ons hierdie boodskap weer sal uitleef vir die wêreld daar buite om te sien. Dit is in hierdie tyd wat ons in lewe, waar daar so baie tragedies rondom ons afspeel, dis nie net genoeg dat iemand kerk toe gaan en die woord daar hoor nie. So min mense het nog 'n gewoonte om kerk toe te gaan. Daarom het ek en jy 'n verantwoordelikheid om kerk te wees, om die verteenwoordiging van die Here by die wêreld te wees. So met ander woorde, hierdie boodskap wat 'n tragedie is, wat hartseer is, waaroor ons met blydskap ons kan verheug, moet ons gaan uitleef in die wêreld daar buite. Moet ons gaan wys, nie net met woorde nie, maar met optrede, met reaksies, met hoe ons ander mense hanteer. So met ander woorde, dit is 'n groot uitdaging wat die Here vir ons gee. Maar dis 'n wonderlike voorreg wat die Here vir ons gee in hierdie dag. Mense is baie krities. Mense kyk met baie kritiek in hulle harte na jou as jy sê jy's 'n Christen. En dan herinner hulle jou baie vinnig as daar net 'n skewe tree sou gegee geword het. 'n Verkeerde woordjie, wil ek sê, uitglip. Dan wil hulle jou amper kruisig daarvoor. Wees bly daaroor. Want dit is juis. Hulle kyk na jou. Omdat jy sê, jy is 'n Christen. Maar daarom moet ek juis nog meer let op my optrede. Moet ek kyk wat ek doen, hoe ek dit sê, hoe ek reageer teenoor mense. Sodat almal in alles wat ek doen, alles wat ek sê, dat hulle die woorde van die Here sal sien. Paulus sê in 1 Korintiërs 10, hy sê selfs as vleis my broer laat struikel, dan los ek dit ook. Daar's niks fout met vleis nie. Ons bly in die Vrystaat, vleis is stapelvoedsel. Hoendergroente, dis nie vleis nie. Maar Paulus sê, selfs as vleis vir iemand anders te tot 'n aanstoot is, dis nie vir my so belangrik nie. Ek sal dit ook los ter wille van daardie persoon. So baie kere is daar goed wat ons reken, ons selfs reg doen, wat ons geregverdig voel om so op te tree. Maar ons sien die reaksie uit ander persone en dan verander ons ons optrede. Dis nie daai persoon moet anders te reageer, hy moet nou maar net saamwerk en hy moet nou dit net so aanvaar nie. Die verantwoordelikheid kom terug na my toe, sê Paulus. Ek verander my optrede sodat ek vir iemand anders te nie 'n aanstoot sal wees nie, sodat ek hulle met die liefde van die Here nader sal trek. Hierdie boodskap met ander woorde is die belangrikste boodskap in my lewe. Dit bepaal my optrede. Dit bepaal wat ek doen, waar ek gaan, met wie ek my lewe dan deel. Dit bepaal hoe ek woorde gebruik. Dit bepaal my hele lewe. Nou vriende, hier's 'n hele paar gedagtes wat ek graag met u wil deel uit hierdie gedeelte uit. En ons gaan kortliks net by elkeen van hulle stil staan. Daar's 7 gedagtes en daarna wil ons dan ook die nagmaal saam met mekaar vier. Die eerste gedagte, die plek van hoofskedel is 'n plek vir kwaaddoeners. Vers 33 sê, en die kwaaddoeners, een aan die regter en een aan die linkerkant. Die Romeine het alles rondom Jesus Christus se kruisiging doelbewuslik en baie strategies gedoen. Jesus was in die middel as die fokuspunt van hierdie kruisigingsgeleentheid, omring deur 2 kriminele weerskante. Hierdie plek van teregstelling was 'n openbare plek waar kriminele dan so tentoongestel is, sodat wat ook al hulle in hulle lewe gedoen het, wat ook al hulle lewens verteenwoordig het, sodat die ganse mensdom kan sien dat ons stem nie saam met hierdie optrede nie, ons stem nie saam met hierdie lewens wat hier hang nie, en daarom word elkeen ontmoedig om te doen wat hierdie persone gedoen het,
omdat hulle nou gekruisig word. Jesus word deelgemaak van hierdie kwaadoeners. Jesus word gereken as 'n krimineel in my en in jou plek. Jesaja 53 vers 12 sê, hy het sy siel uitgestort, in die dood was hy saam met die oortreders getel, terwyl hy die sonde van baie gedra en vir die oortreders gebid het. Nou hoor nou elke keer die Here se simpatie met ons as mens, die Here se intree, die Here se verstaan met ons tekortkominge. Dis nie die verskoning wat ons moet gebruik nie, maar dit is die rede wat ons moet aanmoedig, dat ons al meer so aan die Here gelykvormig sal word. Terwyl die Here vir ons in ons plek gereken is saam met die kwaadoeners, waar hulle dan openbaar gesê het, hierdie lewe stem ons glad nie meer saam nie, wil ek my vereenselwig met hierdie lewe van die Here, waarvoor hy dan vir ons die prys kom betaal het. Met ander woorde, ek en jy is deel van hierdie kwaadoeners wat aan die kruis hang, want dit is die prys wat Jesus vir ons betaal het, die rede hoekom hy moes gesterf het. So met ander woorde, my lewe, jou lewe, was die rede gewees oor hoekom Jesus gekruisig is. So ek kan nie nou ewesklik ver weg staan en sê ek het niks met hierdie moordtoneel te doen nie. Ek stel myself helemaal vry hiervan, ek gaan niks sê nie, ek gaan nie saam met hulle skree, kruisig hom nie, maar my sonde in my lewe, terwyl ons baie deeglik daarvan bewus is, skree uit, sonder dat ons 'n woord sê, skree uit, kruisig hom, want die smagting in ons harte is, ons wil vrygespreek word van hierdie sonde, en daarom is ek en jy deel van hierdie kwaadoeners, wat aan die kruis is, weerskante van die Here. Die tweede gedagte, die plek wat hoofskedel genoem word, is 'n plek van deernis. Hoor nou wat sê die Here. Vers 34, en Jesus sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, en hulle het sy klere verdeel, en die lot daaroor gewerp. Die kruisiging, soos wat ons nou gesien het met die kwaadoenerse toneel, is 'n praktyk in die Romeinse Ryk gewees. Hulle het presies geweet wat hulle doen, want hulle het dit al baie van tevore gedoen, en hulle het dit baie daarna nog steeds het gedoen. Met ander woorde, dit was doelbewuslik hierdie kruisigingsoptrede van hulle. Hulle het presies geweet wat hulle doen, maar toch het hulle nie besef wat hulle doen nie. Hulle besef nie dat Jesus die saligmaker is nie. Daarom juist Jesus' reaksie, alhoewel onregverdig veroordeel, spreek Jesus hierdie woorde van deernis tot elke mens, die ganse mensdom uit, nie net die persone wat daar saam is vir die kruisigingsgeleentheid nie. Met die doringkroon op Jesus' hoof, tree hy op as die ware koning wat besorg is oor elke persoon oor die hele aarde. Reken hulle hierdie kwaad nie toe nie, want Jesus wil juis die straf, die kwaad, nie op hulle rekening laat kom nie, maar dit kom op die rekening van die Here. Hoor u die deernis? Jesus sê, Here, maak nie saak wat hulle doen nie. Here, moet hulle nie vergeld daarvoor nie. Maar laat hulle verkeerd op my kom. Dit is hoekom Jesus vir ons aan die kruis hang, sodat hy met liefde vir ons kan sê, want so lief het God jou. Daarom Jesus aan die kruis. Jesus se deernis is juis, omdat alhoewel ek en jy sonde doen, kan ons nie self ons sonde vrykoop nie. Jesus se deernis is juis daar, omdat hy vir my en vir jou intree. Die derde gedagte, dis 'n plek van bespotting. Hoor wat sê die volk, vers 35 tot 37, en die volk het dit staan en aanskou. Hierdie klomp nuuskierige toeskouers, wat saamgedrong met vir hierdie openbare vergeldingsgeleentheid.
En die oomste het saam met hulle ook geskimp en gesê, ander het hy verlos, laat hy hom self verlos, as hy, en nou vraag hulle, u sê, u is die seun van God, bewys dit nou, dan sal ons glo, dat u die seun van God is, as hy die Christus, die uitverkorene van God is, en die soldaat het hom ook bespot en gekom, en vir hom asyn gebring en gesê, as u die koning van die Jode is, verlos u self. Dat die beeld van Jesus, wat aan die kruis hang, terwyl hy gespot word, terwyl hy gesmaad word, terwyl hy gevoer word met asyn, terwyl al hierdie sleg oor hom is, terwyl hy daar hang, vol verwond met alles wat hulle aan hom gedoen het, bespot hulle hom. Maar ten spyte daarvan, bly Jesus passief. Hulle verstaan nie, daarom die deernis, daarom die liefde van die Here. Dit gaan nie oor die Here wat nou moet bewys dat hy God is, om van die kruis af te kom nie. Maar die rede hoekom Jesus aan die kruis is, is juist omdat hy God is, omdat hy die prys betaal vir ons sondes. So met ander woorde, dit is 'n liefdesoffer wat die Here vir ons kom doen het aan die kruis terwyl hy daar hang, kom bewys hy dat hy seun van God is, dat hy die redder is, dat hy die saligmaker is. So met ander woorde, Jesus kom en hy sê, maar ek is die koning. Reken hulle hierdie kwaad nie toe nie. Plaas hierdie kwaad op my. En dan sê die Here, Jesaja 53 vers 7, hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was, hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat na 'n slagplek gelei word, en soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders, ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. 1 Petrus 2 vers 22 en 23 sê ook, hy wat geen sonde gedoen het nie, en in wie se mond geen bedrog gevind is nie, wat toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie, toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar dit oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel. Alhoewel Jesus die fokus van almal se bespotting was, so alhoewel almal dan so wou gehaat het, dat die Here nou moet kom bewys wat hy dan van gepraat het sy hele lewe lank, is Jesus se doel gewees nie om homself te red nie, maar om my en jou lewe te kom red. Dit wat die Here dan so deurgemaak het, hierdie bespotting wat dan so gegee is aan die Here om hierdie doel te kan bereik. Terwyl ons hierdeur beweeg en na elke facet kyk van wat die tonele is wat hier afgespeel het aan Golgotha in hierdie oomblikke met Jesus se kruisiging, dan vind dit baie weerklank ook in ons lewens. Van hoe ons partykeer ook selfs gespot word, omdat ons sê dat ons kind van God is, omdat ons sê dat ons Christene is. Kyk wat gebeur in die wêreld rondom ons en nog steeds dien ons die Here. Kyk wat gebeur in jou lewe. En dan dien jy nog steeds die Here. Die wêreld wil bespot, die wêreld wil sê soos vir Job, vloek God, verlaat God, moet God nie meer dien nie. Maar die Here het so vir ons elkeen 'n doel met ons lewens. Die Here het 'n taak wat hy vir ons gee, wat hy ons in staat stel voor, sodat ek en jy Jesus se voete, Jesus se mond, Jesus se lewe kan voortleef in hierdie krom en verdraaide wêreld. Dit terwyl die duiwel rondloop soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Met ander woorde, hy soek angstig 'n prooi wat hy kan aanval. En daarom moet ek en jy baie kere maar bespotting verdra. Moet ons die lewe van die Here kom lewe. Moet ons nie krom gebuk gaan onder wat ook al die mensdom sê van Christendom nie. Moet ons nie so teleurgesteld voel oor dit wat hulle doen nie. Maar kan ek met trots in my hart regop loop in hierdie lewe? Kan ek my nie, een van my gunsteling woorde, my nie laat intimideer deur 'n krom en verdraaide wêreld nie? Want ek weet, my verlosser lewe. My verlosser het vir my gesterf. Geen ander godsdienst se God het ooit vir hulle gesterf nie. Het ooit vir hulle saligheid bewerk nie. Net Jesus Christus kon dit doen en hy het dit vir my en vir jou gedoen. Daarom ons vierde gedagte, dis 'n plek van getuienis. Vers 38
En daar was ook 'n opskrif, boek het hom geskrywe in Griekse en Romeinse en Hebreeuse letters. Hy is die koning van die Jode. Nie net die opskrif nie, maar ook selfs die plek waar Jesus gekruisig is, is die hele getuienis van hierdie toneel. Onthou nou, 'n week gelede het Jesus op die vol van 'n esel, het hy ingery in Jerusalem in. Hosanna, Hosanna vir die seun van Dawid. Hulle het hulle bootklere uitgetrek en op die pad gesit voor die esel om oor te loop. Hulle het palmtakke neergesit. Hulle het geloof en prys, een en elk wat in Jerusalem dieselfde plek was, het geloof en prys vir die seun van Dawid. Om erken as die koning van die Jode. Geen vraag daaroor nie. Maar aan die einde wil ek nou sê, van hierdie straat wat Jesus ingery het, toe draai nie na die paleis toe nie. Hy draai nie na die plek om die koninkryk oor te neem nie. Die Jode wil nie onder die Romeinse juk wees nie. Hulle wou gehad het, die seun van Dawid, wat die geslagregisters bewys, dat hy in hierdie geslag gebore is, met ander woorde, hy het reg op die koningskap van die Jodendom. Hulle wou hom koning gemaak het, fisies koning, sodat hy oor ons kan regeer, sodat dit met ons in die tydelike gebied goed kan gaan, want dis wat 'n koning doen. Maar aan die einde van hierdie straat, draai Jesus na die tempel, en die hele volk verlaat hom. En nou, 'n week later, waar ons nou vandag is, kruisig hom. Kruisig hom. Ons wat hom koning gemaak het, hy het gesê, hy is die koning van die Jode, maar hy was nie bereid om dit vir ons te doen as mensdom nie. Daarom kruisig hom, en daarom hierdie getuienis, hierdie eintlik bespotting van Jesus, waar hulle hom nou wil veroordeel, vir wat hy kom doen het, en gesê, en nie, wil ek sê, deurgevoer het nie. Nou hierdie getuienis, is ook deel van my en jou getuienis. Nie net die plek waar Jesus Christus gekruisig word nie, maar Jesus is ook ons koning. Die koning van elke kind van die Here. As dit my getuienis is, dat my sonde gemaak het, dat Jesus die prys moes betaal het. Daarom hoor die dankbaarheid in hierdie jammerlike toneel wat afgespeel het. Jesus wat vir ons, ons sonde kom dra het, sodat ons sondes ook opgeteken kan word in hierdie skuldig verklaring van Jesus, sodat Jesus vir ons dan so die ewige lewe kan gee. Die vyfde gedagte is 'n plek van redding. Vers 39 tot 43, en een van die kwaaddoeners, hoor nou hoe die woord dit uit vertolk hierso, en een, onthou daar was twee saam met die Here gekruisig, en een van die kwaaddoeners wat geopgehang is, het hom gesmaad en gesê, as u die Christus is, verlos jieself en ons. Hoor nou hoe skaat hy hom by die hele skare wat daar staan, kruisig hom, ons wil niks met hom te doen nie, hy hang soos ons as 'n krimineel aan die kruis. Wie is hy? Hy kan homself nie eens verlos nie. Hoe juist meer gaan die Here my nog verlos, sê hierdie een. En die ander sê, hy antwoord en bestraf hom en sê, vrees jy ook God nie? Hoor die erkentenis, omdat dit is 'n krimineel. Dis 'n man met 'n slegte lewensgewoonte, waar daar 'n tyd was van kriminele optredes, waarvoor hy nou die boete kon betaal het. En hy doen die erkentenis, vrees jy ook God nie? Terwyl jy in dieselfde oordeel is, ons tog regverdiglik, want ons ontvang die verdiende loon vir ons dade, maar hy het niks verkeerds gedoen nie, en hy sê vir Jesus, dink aan my Here, wanneer u in die koninkryk kom, en Jesus antwoord hom, voorwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hy een smaad, saam met die ander, as hierdie Christus is, verlos jieself en ons. Besef nie wat die rol van God is nie, maar die ander man, wat ook regverdiglik aan hierdie kruis hang, Here, dink aan my, die erkenning van, u is God,
nog voor hierdie ander tonele afspeel. U is God. Here, dink aan my. En aan die belofte, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hy ontvang die loon van sy diefstal lewe. Maar die Here vergewe sy sonde. Die Here maak hom sy kind. Hierdie krimineel in die laaste doodsnikke van sy lewe ontvang die belofte van die Here. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hy word gered op 'n naalbreedte aan die einde van sy lewe. Ek wil nie wag en uitstel tot die einde van my lewe om hierdie noodroep tot die Here te roep nie. Niemand van ons weet wanneer dit gebeur. Niemand van ons weet of ons 'n geleentheid gaan hê as dit sou gebeur nie. Maar dis nie die rede hoekom ek dit al klaar gedoen het nie. Die rede oor hoekom ek dit klaar doen. Hoekom ek reeds 'n smagting in my lewe gehad het om te sê Here, dink aan my. Was omdat ek die potensiaal van die Here raak sien wat hy die krag van die Heilige Gees in ons lewens kom gee sodat ons 'n verskil kan gemaak. Sodat ons 'n lewe van dankbaarheid kan gaan lewe. En daarom sê die Here vir ons, hy wat vir ons die verlossing bewerk wil ons so hom inwerk in ons lewens, wil ons so as koning kom regeer in ons lewens. Jesus se redding gaan nie oor die tydelike nie, maar dit gaan oor die ewigheid. Want Johannes 1 Johannes 2 vers 2 sê, hy is 'n versoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die hele wêreld, vir die ganse mensdom, vir my geliefdes, vir my kinders, vir almal van my. Jesaja 53 vers 4. Nogtans, ten spyte van alles, die bespotting en alles, nogtans het hy ons krankere op hom geneem en ons smarte, die het hy gedra. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Die Heer kom gee vir ons redding. Daarom ons tweede laaste gedagte, Golgotha, die hoofskedelplek, is 'n plek van wonderwerke. Vers 44 en 45, en dit was omtrent die 6de uur, en daar het duisternis oor die hele aarde gekom tot die 9de uur toe, en die son is verduister, en die voorhangsel van die tempel het middeldeur geskeur. Die Here kom nie net met die sterwingsoomblikke en vervul die hele aarde met duisternis in die middel van die dag nie, wat 'n wonderwerk op sigself is. Maar die groter wonderwerk wat hier vir ons voorgestel word, is die voorhangsel van die tempel wat middeldeur skeur. Die voorhangsel was die skeiding geweest tussen die heiligdom en die allerheiligdom. Die heiligdom waar dan ook die kandelaar was en die tafel met die toonbrode en die rookofferaltaar en so meer geweest. Maar agter hierdie voorhangsel, waarby die hoëpriester alleenlik een keer 'n jaar by kon ingegaan het, was dan so die verbondsark geweest. Was die getuienis van die inwerking van God in elke mens se lewe, want binne in dit was die staf van Moses geweest, was dan ook die 10 gebooie en dan ook die kruik met die manna geweest van die voorsiening van die Here, van die inwerking, van die bemoeienis, van die teenwoordigheid van God in ons lewens. Nou hierdie voorhangsel wat die skyning gemaak het tussen ons sonde en God se absolute heiligheid skeer middeldeur. Jy kan onthou in die Ou Testament telkens met Moses en met almal, as hulle die Here sien in 'n brandende bos, het hulle hulle oë afgewend, want as hulle God sou sien, sou hulle sterf. Omdat God net absolute heiligheid is en geen gemeenskap met enige sonde kan hê nie, kan duld nie. Met ander woorde, God se heiligheid vra dat as iemand in sy teenwoordigheid kom met enige sonde, dat daardie persoon onmiddellik moet sterf. Maar nou skeer hierdie voorhangsel middeldeur. Het ek en jy as sondige mens toegang tot God die Vader? Maak die Here nou met ons bemoeienis? Wat gebeur met my sonde? Wat gebeur met God se heiligheid?
word ek nou heilig om in God se teenwoordigheid te kan ingaan? Of word God sonde om my dan meer te kan aanvaar of te kan akkommodeer? Hierdie gebeure aan die kruis was die volkome offer vir ons sonde gewees. So die offer wat Jesus Christus kom bring het, kom dek ons toe met sy volkome liefde, met sy volkome verstaan van vergifnis in ons lewe, met 'n volkome lewe wat ek nou aan die Here wil wy. So dis nie net iets wat ek aanneem en nou gaan ek aan met my lewe nie. Maar dit bewerk hierdie verandering in my gemoed, in my lewe, in my optrede, in my woorde, in alles wat ek doen. Want dit is wat Christus my kom toedek voor. En as God na my kyk, kom ek stel dit vir u voor. Hierdie is my lewe, met al my sondes in opgeteken. En nou kyk God na my lewe, en hy sien my sonde, en God se heiligheid moet my sonde straf. Maar, nou gee ek my lewe vir die Here. Ek neem, dit wat die Here vir my kom doen het aan die kruis, kom neem ek aan, ek maak het my eie. En nou word hierdie, nou iets anders te kry, toegedek met Jesus Christus. En as God nou neerkyk op my lewe, sien hy nie my sonde, my probleme, my verkeerd nie, maar hy sien die prys wat Jesus betaal het vir my, wat ek aangeneem het. Die Heer het vir almal kom sterf, maar in baie se lewens is dit so 'n toneel. My lewe is nog steeds voor God se heiligheid, maar die prys wat Jesus vir jou kom betaal het, is nog nie oor jou lewe nie, want jy het nog nie aangeneem nie. Die twee kwaaddoeners aan die kruis, die een bespot saam, smaat saam, ander het hy verlos, homself kan hy nie. Maar dit is wat die Heer wil kom doen. Hy wil jou kom verlos. Maar jy die keuse, soos die twee kwaaddoeners, om saam te bespot, of om te sê, Here, dink aan my. Wanneer u, terwyl u nou, in ons geval, terwyl u in die paradys is, en die Here kom dek jou sonde toe, kom vergewe alle sonde, maak nie saak hoe erg nie, die Here se belofte is, dit sal word soos sneeu, al was dit rooi soos purper, die Here kom was jou, kom maak jou, die wonderlikheid daarvan, 'n nuwe skepsel, om te kan lewe, 'n plek van wonderwerke. Efesiërs 2 vers 14 sê, want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding afgebreek het. Jesus Christus kom maak ons een met God die Vader deur hierdie middelmuur die wat hy geskeur het in hierdie oomblikke van sy sterwe. Die laaste gedagte, die plek van hoofskedel, is in die laaste gedagte 'n plek van sterwe. Vers 46 en 47 sê, en Jesus het met 'n groot stem uitgeroep en gesê, Vader, in die hande gee ek my gees oor. En toe hy dit gesê het, blaas hy die laaste asem uit, en toe die hoof van oor 100 sien wat daar gebeur, het hy God verheerlik en gesê, waarlik, hierdie man was regverdig. Christus moes sterf om ons verlosser te kon wees, om waarlik waar vir ons koning te kan wees. Romeine 6 vers 23 sê, want die loon van die sonde is die dood. So met ander woorde, my en jou lewe verdien die dood. Nie 'n tydelike dood, nie 'n liggaamlike dood nie, maar 'n helse dood, in die helse vuur, tot in ewigheid is die belofte wat die Here vir ons gee in sy woord, vir diegene wat hom nie aanneem nie. Dis moes Jesus vir ons sterf, in ons plek, om vir ons die prys te kom betaal. Daarom is Jesus in gedaante gevind as 'n mens. Hy het homself verneder, deurs gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Filippense 2 vers 8. 1 Korintiërs 15 vers 3. Christus het vir ons gesterf volgens die skrifte. Dit is alles dan so in vervulling gebring in die sterfte van Jesus.
Jesus het vir ons aan die kruis kom sterwe. Lichamelik het hy dan so gesterwe, saam met die twee kwaaddoeners weerskante van hom. Maar die Here het, sonoggend wat ons gaan gedenk, opgestaan uit die doodheid. Die een kwaaddoener wat hom aangeneem het, het saam met hom in die paradys gaan verkeer. En dit is ons keuse. Ek moet sterf in my sonde. Die ou lewe moet ek laat doodgaan. Moet ek laat weggaan uit my lewe uit. En ek wil nou amper sê, soos wat die plek van hoofskedel, die simboliek daarvan, daar moet niks daarvan oorbly nie. Geen erkenning van wie ek was, voordat ek die Here ontmoet het nie. Maar nou deur hierdie sterwe, wat ek my vereenselwig met Jesus aan die kruis, betaal hy vir my sonde, sodat ek saam met hom weer kan opstaan uit die dode, sodat ek nou, as weergebore, Johannes 3, wat Nicodemus nie mooi verstaan het nie, sodat ek dan in hierdie proces, weer saam met die Here kan sterf, en saam met die Here kan opstaan, sodat ek weergebore kan wees, en kan lewe as kind van God, met God die Vader, as my geestelike Vader. Vriende, dit is jou keuse. Daar is nie 'n manier van geweld, hoe ek jou kan maak dit kies nie. Jy kan dit nie net sê, om my stil te maak nie. Maar ek wil pleit. Ek wil pleit. Ek weet nie wat in jou hart aangaan nie. Ek weet nie of jy al ooit hierdie besluit geneem het in jou lewe nie. En ek wil nie hê, jy moet dit aanneem, om net nie deel te wees van die bespotters nie, om ook in die hel te gaan wees nie. Ek wil hê, jy moet dit aanneem, om 'n verskil te gaan maak daar buite, om te kan sê, ek is kind van God, ek het die belofte van die Vader, dat die Heilige Gees in my hart kom woning maak het, en daarom hanteer ek hierdie lewe, anders as wat ander mense dit doen, ek hanteer dit met die instaatstelling, met die vermoë wat die Here vir my kom gee het, dat ek vir ander ook wil kom sê, jy moet jou saak met die Here reg maak. As 'n dominee, het ons nie die voorreg om begrafnisse te doen nie. Dis nou maar net deel van my werk. Dis nie vir my 'n voorreg nie. Ek hou nie van begrafnisse nie, want is elke keer is dit baie hartseer vir die familie, en dit is baie traumaties om daardeur te gaan. Maar ek het al begrafnisse gedoen hier, van mense wat ek nie weet waar hulle gaan wees in die ewigheid nie. En dan was die mense hier gewees, wat die getuienis uitgeleef het, wat jy het gehoor het, ek is kind van God, nie afgelei nie, hulle sê dit, hulle lewe dit, en dan is dit vir my 'n voorreg, om so 'n persoon te begrawe, en om dan vertroosting, van die Here te bid vir hulle, die ander, ek weet nie, hoe kan hulle vertroos word nie, so ek wil vandag vir jou vra, as jy jou familie lief het, as jy omgee vir jou vrou, vir jou man, as jy omgee vir jou kinders, as jy omgee vir enige iets, enige iemand, maak seker jy gaan hemel toe. Praat daarvan. Lewe dit. Ek het nog nooit die sin van sonde ingesien nie, van hoekom ons verkeerde goeders sal wil doen nie. Ek wil die vrede van die Here ervaar. Ek wil 'n verskil maak. Ek wil ander mense help. Sodat hulle weer ander mense kan help. Sodat hulle vir die liefde van die Here kan lewe. En oral waar hulle gaan, 'n verskil sal maak. So maak asseblief seker. Die Here het vir jou die prys betaal. Al jou sonde vergewe. Die Here wil jou 'n nuwe mens maak. Maar God kyk na jou. En Gods regverdige oordeel oor sonde is, jy sal die ewige dood sterwe in die hel. En daarom gee die Here vir ons die keuse, daarom God se liefde, dat jy die keuse kan maak, en dat jy dan die Heilige Gees in jou lewe kan ontvang. Mag die Here jou seën. Jy sal nou hoor, ek praat nie oor jou sonde nie,
Ek praat nie oor wat ek meen verkeerd in jou lewe mag wees nie. Dis nie ter sprake nie. Dis 'n saak tussen jou en God. Jy weet wat verkeerd is en God weet deeglik wat verkeerd is. Maak jou saak uit met God. God wil jou red. Jesus het reeds die prys betaal. Die Here wag net vir jou om te sê, Here, ek wil u kind wees. Dis al. Al wat jy moet doen. Mag die Here jou seën daardeur. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg om hier saam te kan wees. Here, dankie dat ons weer hierdie boodskap kan hoor. Here, 'n boodskap wat ons met liefde aanneem. Here, 'n boodskap wat weet, Here, dat U vir ons die sondeprys kom betaal het en dat ons daardeur, Here, deur die aanneming, Here, dat ons nou kan lewe tot eer van U naam. En daarom, Here, terwyl ons weer hierdie boodskap aanhoor, Here, ou tyding wat U weer vir ons kom gee, Here, wil ons U loof en prys. Here, dat U ons herinner aan dit wat U vir ons kom doen het, in ons plek kom doen het, en Here, dat ons self ook hand in eie boesem kan steek. Here, hoe lyk my lewe? Here, lewe ek as kind van God het nog steeds voluit? Here, verkondig ek het nog steeds voluit? Here, gee U genade. Help ons, Here, dat ons altyd net 'n verskil sal maak, dat ons U liefde sal uitleef, dat ons die boodskap sal vertel, en Here, dat ons U naam daardeur sal verheerlik. Ons bid dit, Here, tot eer en tot verheerliking van die groot en heilige naam alleen. Amen. Baie dankie vriende, ek gaan vra dat ons as gemeente saam gaan staan, dan gaan ons saam 'n lied sing, Father, I place into your hands. Die simboliek hiervan vir my, met die sing nou, is dat Here, ek gee my lewe nou in die hande. Here, ek kom neem nou aan. So neem nou vrymoedigheid en hê 'n gesprek terwyl ons hierdie lied sing met die Here oor jou lewe. Mag die Here jou lewe aanneem soos wat hy dan ook beloof en mag ons dit opreg vir die Here gee. En terwyl ons hierdie lied sing, gaan dan ook vra dat die kerkraad vir ons net dan so ook die tafel in gereedheid sal bring. Kom ons staan, dan sing ons hierdie lied saam. Oomblik net so saam staan. Vir Piet vra om dan net vir ons 'n seëngebed oor die tafel te bid. Here Jesus, ons kom hierdie oggend na U toe. Here, ons is nederig voor U. Here, U weet hoe ons U op 'n daaglikse basis nog teleerstel. Here, maar ons wil U kom dank, Here, vir hierdie ondenkbare offer wat U vir ons gebring het. Here, daar waar U vir elkeen van ons aan die kruis gesterf het. Here, en al wat ons moet doen is om U aan te neem as U saligmaker. Here, ons vra kom seën asseblief hierdie tafel. Here, en seën asseblief die gebruik van die nagmaal in ons lewens. Here, dat ons ook U beeld kan uitstraal en 'n verskil kan maak. Amen. Dan die stuk inneem. Ek wil dan net die wonderlike gedeelte uit 1 Korintiërs 11 van die voorhou, wat dan ook vir ons die nagmaalsformulier is. Want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus Christus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit, so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle, hoor nou, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. En daarom is daar onder julle baie swakkes en sieklikes en 'n aantal het ontslaap. Vriende, die tafel van die nagmaal is nie ons gemeente
se tafel eksklusief nie. Maar die Here se genade is dat ons die voorreg het om hierdie tafel te deel met elke ene wat ons gemeente besoek en dit is die voorreg, dit is die vrymoedigheid, dit is wat ons as gemeente wil kom verkondig. Sodat ons wat ons vanoggend gehoor het, dan so ons eie lewe hand in eie boesem kan steek en sê Here, kyk na my lewe. Here, die offer wat U vir my gee, die brood en dan so ook die beker wat ons gaan gebruik. Here, ek kom nuttig dit vir myself. Ek kom neem hierdie offer vir my aan. Doen dit so dikwels as jy daaruit drink tot my gedagtenis. Dankie Here vir wat U vir ons kom bewerk het. Dankie Here wat U in my lewe kom doen het. Dankie Here wat U deur my lewe vir die wêreld daar buite kom doen het. So mag dit die gebed van jou hart wees terwyl ons saam die voorreg het om nagmaal te geniet. Dat ons ook hierdie verantwoordelikheid sal besef. Ons is nou voor 'n heilige God. 'N God wat hier teenwoordig is. 'N God wat jou diepste nood ken in jou hart. Daarom met vrymoedigheid. Of het sonde is, of het siekte is. Watter nood, watter uitdaging jy ook al beleef. Die prys wat die Here vir ons aan die kruis kom betaal het, is volkome. So daarom vertrou die Here terwyl ons die nagmaal geniet en sê dankie, Here, dit wat U vir my kom doen, omdat dit vir jou individueel dan deur die Here gegee word. Mag die Here die nagmaal kom seën. Die Here het die nag waarin hy verraai is, sê die woord van die Here, het hy brood geneem en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. En dan sê die Here, die uitdaging is, doen dit dan nou tot my gedagtenis. So mag ons elkeen terwyl ons die voorreg het, om dan so van die liggaam van die Here te geniet, in die vorm van die brood. Mag ons daardeur vir die Here dankie sê, vir die offer wat hy vir ons gebring het, en vir die simboliek wat ons dan nou saam kan geniet as gemeente. En kom vers 11 vers 25 sê, net so ook die beker na die ete met hierdie woorde, hoor nou die woorde, hierdie beker is die nieuwe testament in my bloed, een nieuwe belofte, een nieuwe ooreenkoms, wat ons nou met die Here kan aangaan. Doen dit, so dikwels as julle daar drink, tot my gedagtenis. Die inhoud van die beker spreek vir ons van die bloed van Jesus Christus, wat ons kom skoon was het van ons sondes, van ons tekortkominge, van ons, Here, ek kan nie. So mag ons die gemeenskap met die Here ervaar, mag ons die instaatstelling van die Here ervaar in ons lewens en mag ons daardeur dan so kom lewe. Met dit wat die Here vir ons dan so in en deur sy lewe kom bewerk het, dat ons dan so met dankbaarheid kan lewe, dat ons kan gaan vertel van wat die Here ook in ons lewens bereik het. Is daar enige iemand van u wat oorgeslaan is per ongeluk met die brood? Of met die kelkies? Niemand nie. Ek maar dan net geleentheid, dan gaan ons net die kerk laat ook bedien. Baie dankie vriende, ek gaan dan net vir Lou vra om dan vir ons 'n dankgebed te doen. Magtige God en hemelse Vader, ons kom met dankbaarheid voor u buig vanmôre, Heer. Ons kom dankie, Heer, dat u bereid was, Heer, om die koninklike woning te verlaat het, Heer. Aarde toe gekom het, onder ons kom woon het, Heer. Om aan die kruis ook vir ons sondes te kom sterf, Heer. Want ons nie een van ons was daartoe in staat nie, Heer. En dankie, Heer, dat U ons sondes ook afwas met die bloed, Heer. En toe U gesterf het aan die kruis, Heer, en U voorhangsel geskeur het, Heer, het U ook vir ons versoening met ons hemelse Vader bewerk, Heer. Ons dankie ook daarvoor, Heer. En dankie, Heer, die grootste belofte wat ons het, Heer, dat U nie gesterf het, Heer, maar ook die dood oorwin het vir ons, Heer. Dat daar uitsien is, Heer, na die hemel, Heer. En dat U opgevaar het, Heer, en ook vir ons op die oomblik plek berei ons hemelse Vader, Heer. Ons vra ook nou, Heer, kom wees ons genadig, Heer. Kom hou ons trou, Heer, in die gees, Heer. Laat elkeen van ons, elke oomblik van die dag, gereed sal wees, Heer, as die bruidegom kom om ons te kom haal, dat ons gereed sal wees, Heer, en saam sal ingaan, Heer.
En aan U behoort al die lof, al die heerlikheid, tot in alle ewigheid, Heer. Amen. Toe ons nou na die een lied luister, terwyl ons dan so van die kelkies gebruik het, dan sou ons daarom bly ons het daardie tonele gespaar, dat ons die deel was daarvan van daardie gehoor nie, maar ons sonde het gemaak dat het deel was. Soos met dankbaarheid in ons harte, dat ons dan ook nou kan ten slotte saam sing, saggies en teer, is die roepstem van die Here. Die liefde wat die Here dan vir ons mee kom roep, nie met veroordeling nie, nie met van, hoekom doen jy so sonde nie? Die boodskap is net, ek wil jou sonde vergewe. Kom ons staan, dan sing ons ten slotte hierdie lied saam. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.